Okay, so hierdie gaan die laaste video wees van die Share Track en Encompass software. Na hierdie video's behoort hulle te verstaan hoe die platform lyk en waar hulle alles kan kry. As julle by accounts, ek sal vir julle 'n videoetjie doen wanneer ons alles reg het met julle accounts, hoe julle accounts gaan lyk, die benaming en alles. Dan sal ek vinnig julle verduidelik wat hier aangaan, maar julle gaan nie veel hier doen nie, julle hoef nie oor te worry nie. Calculator, Swiss Investment Calculator, ons gaan hom nie regtig gebruik nie. Ek gaan julle wys hoe. Financial Independence Calculator kan julle mee kom speel. Daar is video's oor hom by Education en ek sal julle ook 'n bietjie wys hoe hy werk. Ons sien by Education, ok, as julle moet asseblief bietjie hier na toe kom. As julle nou regtig in die trading game wil groot gaan en regtig seker maak dat julle kry alles wat julle kan uit hierdie kursus uit wat julle nou basically doen uit hierdie kompetisie uit. Gaan na die Education toe, julle kan soveel leer uit hierdie lecture modules uit. Dis baie knowledge wat net verniet is nou vir julle. So lecture modules, jy die introductory, jou technical van trading, jou fundamentals van trading en jou economics. So basically jy gaan net so deur hulle, dan kan jy gaan lees. Ek het net so deur hulle gaan scan. Ek weet baie van die goedjies wat klaar daar staan. Nou vir julle net julle gaan kyk alles. Dan is hier exams. Nou dis wat dit so nice maak. So julle kan, julle hoef dit nie te doen nie, maar julle kan. So sê nou maar julle doen nou die exams. Ek doen dit basically soos 'n oopboek toets. Jy sê your motivation, jy sê start exam. So hierdie ding kan jy nou net gaan multi question invul wat terwyl jy hom invul, né? Maak vir jou nog 'n tab oop met die Share Track en Encompass. En dan so net sien jy, soos nou introductory, your motivation. So dan terwyl jy nou die vraag beantwoord, daar kan jy nou klaar alles hierso sien. So hulle kan jy nie vasvra nie, dan kan jy oopboek toets doen. En as jy al die exams gedoen het, is nie so baie nie. As jy al die exams gedoen het, is net 4 afdelings, dan ja, as jy fail, doen hom net weer, pas hom, alles multi question. Jy behoort meer as genoeg te weet as jy al die exams gedoen het. So vir die van julle wat regtig wil go met hierdie ding, gaan doen die exams en gebruik die lecture modules. Webinars, julle hier is mal baie video's. So hier is Share Track en webinars. Julle kan al hierdie gaan kyk. Hierdie video's is al bietjie dated, maar dit is nog steeds dieselfde goedjies. Trading bly dieselfde. Baie nice ook. Julle kan nou hulle gaan kyk en dan hier by die live webinars. Daar word 3 keer 'n week webinars hier gepost van alles. Die shares waarna ons kyk op daai tyd, shares wat ons verwag 'n sekere move gaan doen. Hierdie laaste video was net die basics van CFDs van Karel wat het gedoen het. Rudy doen ook baie video's. Julle kan regtig hier kom kyk as jy byvoorbeeld sukkel met 'n stop loss strategy, dan kan jy hier kom check. Julle kan hier al hierdie video's gaan kyk. Moet asseblief al die video's kyk, nie jy hoef nie. Maar as julle enigiets nodig het om kyk hierse stop loss strategy. As jy sukkel overall met trading, hierso is 'n portfolio management video. Mining index, dit is alles wat jy nodig kan hê. When to buy gold shares, timing, when should I buy, when should I sell. So hierso kan jy basically overall trading knowledge ook net nog kry, saam met my video's wat ek vir julle gaan maak. So dis net nog 'n score vir julle. Ok, dan is daar Share Track en Tubes. Asseblief kom kyk hierdie sal ek regtig wil julle moet doen en doen jy vir al die candlesticks, julle moet asseblief hierdie kom kyk. En dan die webinar booking, sien kan jy vir jou 'n webinar somme boek, maar ek sal vir julle vinnige videoetjie maak terwyl ons besig is met die kurs. Ja, net hoe hy werk en wanneer jy hulle kan boek of jy kan net deur my vra vir 'n video wat jy nie verstaan nie of iets waarmee jy sukkel, dan sal ek jou antwoord. OK, so dis by die webinars en dan glossary. Ek hoef seker nie te verduidelik wat dit is nie. Jy search net hierso. Sê nou maar jy sukkel met margin. Jy weet nie wat's margin nie. En tik jy net daarin, hier is ons margin, jy klik op hom, daar is jou definition, jou more info, alles wat jy nodig het. Ok, so dit is basically dit by education. Dan is hier so news and information wat ek op die volgende video met julle gaan behandel.